Hierdie hulp en die leiding van die Heilige Gees dat u met kon inloer dan, jo, ons vertrou, my broer. Ons vertrou, ons vertrou, ons vertrou. Die Here, weet u hoe smag ek na 'n oudtydse diens, die ou grenslyne, daar wat jy gevat word, daar wat jy sit in jou bank, waar jy gebeweeg word sonder dat iemand vir jou gebid het, daar wat jou sitplek, daar wat jy sit, is soos naalde wat deur jou liggaam gaan en jy kan jou nie self beheer daar wat jy staan nie en jy breek en jy huil voor die Here vir die dinge wat hy vir jou beteken. O, oh, ek smag na so iets. O, oh, Here, help my as ek daaraan dink. As dit ek kry gevoel deur my system. Jy sien nie meer die persoon wat daar voor staan nie. Jy is so weggevoer in jou moment waar jy in staan. Jy voel jy is nie meer op aarde nie. Ek smag na hy diens wat jou liggaam is op die aarde, maar jou gees is uit jou liggaam uit. Jy is in 'n ander dimensie in waar God jou wegvoer. Jy sien nie meer mens rondom jou nie. Jy sien heel iets anders. Jo, ek smag na so 'n diens, dierbares. Dierbares, as daar iemand is, vat my na iemand wat die ou leer en die ou leer, ou evangelie. Nee, is reg, my broer, is reg. As reg so, ek sal die eet, ek sal die eet, my broer. Ja, het my vat na dit, ek smag dat dit iemand wat jou nie bang is om vir jou jou ding te sê, twee keer ding om vir jou te sê, my broer, kry kraak met dit wat jy besig. O, oh, ek hou van sulke dienste. Dit help eintlik vir my om die waarheid te kan hoor. Dit help vir jou op die pad van die Here. Jo. Is amper soos "We shall overcome". En die persoon wat daarvoor praat, jy sien hom nie as die